Woorde soos stylvol en klassiek word dikwels met sy werk geassosieer en die ontwerper Paul van Sail se skepings het al wêreldwyd vir hom aanhangers gewen. Hoewel in Kaapstad gesetel is, het hy pas ook 'n ateljee in Johannesburg oopgemaak en Pieter het hom in die Kaap opgesoek en ook 'n draai by sy nuwe plek gemaak. Paul van Sail het die afgelope jare groot respek afgedwing as ontwerper. Hy spesialiseer in wat bekend staan as hoogmode en sy ongewone en gedetailleerde trourokke het mense dikwels aan die praat. Skeppings is die dat ek dink aan modewerelde van Milan, Parys en Kaapstad. Moeilik om te dink die man wat verantwoordelik is vir ontwerpers soos die is 'n plaaskind van die Noord-Kaap. Vandag skuur Paul van Sail skouers met beroemdes van reg oor die wêreld en word die drempel van sy studio hier in Loopstraat behoorlik deurgetrap. Dit was nooit vir my 'n droom om modeontwerper te word nie, maar toe ek besef bevrediging wat ek kry daaruit om te ontwerp en hierdie goed te maak en te skep, was die passie so groot dat ek net hiervoor besef het dit moet ek besoe. Ek moet dit doen. Waar kry jy jou inspirasie vandaan? Mense is ongelooflike goed en hulle het emosies, hulle het hulle persoonlikhede, hulle het hulle likes, hulle dislikes en aan die einde van die dag is daar iets wat klik. Dan praat die lap. Die lap praat, die persoon praat, die persoonlikheid praat en op die ou end dan kom die prentjie bymekaar en daar's hy op. Hy ontwerp uitrustings net op persoonlike bestelling. Sy naam is wyd bekend en daar is daagliks ook internasionale kliënte soos hierdie toekomstige bruid uit Engeland. Ek geniet die hele spektrum daarvan. Wil ek regtig net trourokke maak? Nee. Paul het die laaste klompie jare veral naam gemaak met sy trourokke wat uitsonderlik goed pas. Hy sê omdat hierdie skepings net een keer gedra word, kan hy baie meer kreatief wees in die ontwerp as vir ander uitrustings. Paul het verlede jaar sy eerste dekade in die bedryf met 'n flamboyante modevertoning gevier. Hy het gehoor by die Kaapstadse Nokia Modeweek op hulle voete gehad met sy interpretasie van 'n aand by die opera. Toe ek verlede jaar na die kalender kyk, toe was dit hierdie skok toe ek besef dis eintlik 10 jaar hierdie jaar. Mens weet dit in die agterkop, maar jy weet 'n soort van wow, dit is al so lank aan die gang. Die vertoning was 'n fees vir die oog en die oor. Die onthulling van die skepings wat met opera arias gekombineer is, het die gehoor heeltemal oorweldig. En die mense het regtig op stadiums besef dat die mense is in totale vervoering oor hierdie kombinasie van kunsvorme. Paul is mal oor klassieke musiek en het juist daarom die bekende opera sanger Zaan Stapelberg gevra om op te tree vir die vertoning. Die applous was so ongelooflik, jy weet, ek het begin bekommerd raak dat Zaan nie die musiek kan hoor terwyl sy sing nie. En dit het regtig waar net die kleure op 'n ander vlak geplaas. Paul het eers jong breine onderrig as onderwyser hier in Kaapstad, voordat 'n naaldwerkmasjien wat hom net R50 gekos het, sy lewe heeltemal verander het. Daai aand toe ek daai middag het ek heel middag gewerk. Ek sal vir jou sê, maar daai aand het ek 'n hemp aan. Dis amazing wat se draai die lewe met 'n mens loop en om te dink behalwe vir dit alles was jy ook 'n onderwyser. Die 13 jaar in die onderwys was 'n baie goeie skoling geweest en dit was 'n baie goeie groeiproses geweest. En ek het baie geleer rondom mense, hoe om mense te hanteer, om mense geduld rondom hierdie goed. En ek dink ook die feit dat ek 'n bietjie ouer was toe ek in die modebedryf ingestap het, het my gehelp om 'n groter vertrouens aspek te skep tussen my en my kliënte. Hy het alles van die modewêreld op 'n informele manier geleer. En hy hou steeds daarvan om betrokke te wees by dit wat in sy werkswinkel aangaan. Hoe kan dit 'n werk wees? Ek het aanvanklik gedink modeontwerp gaan 'n speletjie wees, dit gaan lekker wees. Dit is deksel se harde werk. Jy weet, ek sê altyd, ek dink die pad na 'n baie goeie ontwerper is die basiese beginsel dat jy moet nie net kan sit en prentjies teken nie. Dit loop baie dieper as prentjies teken en ek dink dit is deels van wat ek werklik geleer het. Die man se liefde vir lap loop 'n lang pad. Hy sê dan self dat hy as ware onder 'n naaimasjien gebore is en van vroeg af reeds gehelp het om patrone uit te knip. Ons het groot geword in die dae toe ek op die plaas en kind was. Geld was nie so volop gewees nie. Al die kleure is gemaak. Ag, dit was altyd fascinerend die skepende proses. Ah, lekker. Na vele kopsere met materiaal aankope, het Paul besluit om 'n lapwinkel wat hy Designer Fabric Collections noem, by sy ateljee te voeg. Ek moet vir jou sê dit het regtig vir my behoefte geword. Ek moes myself doodhardloop agter materiaal aan. Nee, Pieter, 'n modefotograaf fokus op die rok.
Die materiaal is nie net vir Paul se eksklusiewe ontwerpe nie. Die publiek kan dit ook koop vir eie gebruik. Die bottom line is, as ek by die trap afstap, dan het ek hierdie wonderlike speelveld hieronder van materiale. Na vele versoeke van sy Gautengse en buitelandse kliënte, het hy nou ook 'n ateljee in Melville in Johannesburg oopgemaak. Die idee is dat ek eenmaal in 2 weke gaan opvlieg Johannesburg toe en ek spandeer 2 of 3 dae daar waar ek konsultasies kan doen en tydens passe kan doen. Die klere gaan nog steeds in Kaapstad gemaak word. Paul het Suid-Afrika se naam ook hoog gehou by die Acapulco modevertoning in Mexico, saam met 3 ander plaaslike sowel as topontwerpers van Venezuela, Brasilia, Amerika en Mexico. Is Paul se skepings deur meer as 3000 mense aangegaan. Ons het 'n ongelooflike ontvangs gehad en die mees ongelooflikste tyd daar gehad. Sal jy dit weer doen? O, definitief, as ek die uitnodiging kry, is ek weer daar. Ek moet ook vir jou sê, jy weet, hulle sukkel ook nie regtig om supermodels te kry op die ramp nie. Jy weet, ons het verlede jaar, Naomi Campbell was daar gewees al, en Cardi Oliveira. Wat is die grootste fout wat vrouens doen met mode? Dit pla my soms dat mense regtig wil toemaak en dink, jy weet, omdat ek nie meer die middeltjie het nie, moet ek nou, jy weet, dit moet groot en dit moet los wees. En dis taboe daarmee. As jy nou ooit gevoel het, jy wil weer voel soos 'n 30-jarige model, kom gesels met Paul. Die voormalige wiskunde onderwyser gaan ook sy kant bring in die geveg teen misdaad in ons land. Vir die opkomende wintermodeweek, eerste van sy soort in Suid-Afrika, is hy besig om aan 'n skepping te werk wat nie net asemrowend gaan wees nie, maar ook iets besonders. Die Cape gaan se binnekant gaan daai tribute wees aan al die mense wat gesneuwel het in die proses. En dan aan die agterkant van die Cape gaan ons 'n groot verrassing hê hoe ons dit gebruik. Ek gaan nou nie al vir jou weggee op hierdie stadium nie. Sy kreatiwiteit hou nie by die modewêreld op nie. Paul het lank ook koor gesing en vir jare opera produksies gedoen. Hy sê die stelle en kostuums het hom altyd gefassineer. Nou gaan ek 'n hemp ontwerp. Jy weet, ek sê altyd, toe ek wiskunde gegee het, as jy besig is met 'n oplossing, dan is dit 'n uitdaging. En dit is wat so lekker is in hierdie bedryf. Dit is stimulasie en dit is vinnige stimulasie. En ons moet vinnig die oplossings kry en ons moet by die suksesvolle oplossing uitkom. Paul van Sail doen dit op sy manier.